Hartlik goeiemôre, mag die Here u baie ryklik seën en sy kosbare doel na hart en lewe ook bereik. Nou liewe vriende, hoeveel beteken dit vir leeu's om so te speel? Van die kleintjies het weggehardloop vir die bietjie groter is. Ek sê altyd die voorskool ouetjies het al net in 'n geveg gewees met die laerskool ouetjies. Die laerskool ouetjies het 'n beter kans gehad hierso natuurlik. En daar was 'n groot gespelery, maar dit het baie beteken vir die leeu's. Dit leer hulle om te begin jag en so meer. En dit leer hulle om aan te val, om te bekruip. Dit leer hulle baie dinge, dit beteken vir hulle verskriklik baie. En nou mag dit ook so wees wat ons vanoggend weer so wil kom stilstaan by die kruisiging, liewe vriende. En juist by hierdie saak, dat die Here Jesus is gekruisig. Ons weet almal dis 'n feit. Ons weet almal dit het gebeur en dit het plaasgevind. Maar die vraag vanoggend is, hoeveel beteken dit vir u? Ek vra nie wat dit vir u beteken nie, hoeveel? Hoeveel waarde heg u daaraan dat die Here vir u aan die kruis gesterf het? Wat het dit tot nou toe in u lewe na vore gebring, dat die Here aan die kruis gesterf het? Wat se voordeel het dit in u lewe gebring, dat die Here Jesus aan die kruis gesterf het? Weer 3 gedagtetjies vanoggend. Die eerste een is, die Here Jesus is gekruisig vir almal. In 1 Timoteus 2 vers 5 staan daar, want daar is een God en een middelaar tussen God en die mens Christus Jesus, wat homself gegee het as 'n losprys vir almal. En dis die wonderlikheid, en dis hier waar dit sekerlik moet begin, wat dit eerstens vir u vandag moet kan beteken, en wat u moet kan sê is, die Here het my losgekoop van sonde, hy het my losgekoop van die duiwel, en dat ek 'n kind van God is, en u moet heel eers dit sekerlik kan kom sê, en daarvan kan kom getuig, dat u deur die Here Jesus losgekoop is. Dis daar vir almal, elkeen kan kom, en dit kom sê. Wel, liewe vriende, wanneer die Bybel praat van dat die Here Jesus gekruisig is, en die kinders van die Here begin daarna te verwys, dan gaan dit verder as net vir almal. Die Bybel gaan 'n bietjie verder wanneer hy die volgende woorde vir ons sê daar, vir ons. In Titus 2 vers 14 staan daar, wat homself vir ons gegee het, om ons te verlos van alle ongeregtigheid, vir homself, en 'n volk as sy eiendom te reinig, ywerig in goeie werke. En hier verander dit nou, dis nou nie meer vir almal nie, dis vir ons, en hier word verwys na die kind van die Here. Vir ons as kinders van die Here, die Here Jesus gekruisig, is hy gegee, om wat 'n rede? Hoor hierdie redes hierso wat hy gegee word, om ons te verlos van alle ongeregtigheid, van hierdie onrein hart, wat in die kind van die Here is, waarvan die kind van die Here gereinig moet word, en verlos van moet word. Dis dit wat die Here wil kom doen. En daarom, kind van die Here, dis goed as jy weet dat jy siel gered is, maar jy moet ook vandag kan sê, die Here het aan die kruis gesterf vir my, dat ek van 'n onrein hart gereinig kan word, sodat ek vervul kan word met die Heilige Gees, om te kan ywer en te kan werk vir die Here. Let op wat hierdie teksvers sê, om ons te verlos van alle ongeregtigheid, en vir homself, tot God se eer, 'n volk as sy eiendom te reinig, ywerig in goeie werke. En dis onmoontlik om ywerig in goeie werke te wees, as my hart nie gereinig is nie. En daarom wil die Here dit vir u kom doen, kind van die Here. Hy wil die hart kom reinig. U kan bietjie in Romeine 7 gaan lees. Die Here wil u vrymaak, sodat u vervul kan word met die Heilige Gees van God, om 'n getuie te kan wees, bruikbaar tot eer van die Here dan ook. Die derde wat daar genoem word, liewe vriende, waarom die Here Jesus gekruisig is vir my. Hoor nou hoe persoonlik raak dit. Hoe meer die verhouding met die Here dieper en kosbaarder is, hoe meer 'n mens aan die Here Jesus oorgegee is, sal 'n mens by hierdie plek uitkom vir my. Galasiërs 2 vers 20 sê, ek is met Christus gekruisig en ek leef nie meer nie, maar Christus leef in my. En wat ek nou in die vlees leef, leef ek deur die geloof van die Seun van God, wat my lief gehad het en homself vir my oorgegee het. Liewe vriende, hier is 'n verskil. Dis nie meer iemand wat verlang na redding nie. Dis nie iemand wat meer verlang dat hulle hart gereinig moet word, sodat hulle in goeie werke kan wees nie. Hierdie is iemand wat sê, daagliks leef ek saam met die Here. Ek is dood. Jesus is die een wat in beheer is. Alles wat daar gedoen word, word tot sy eer gedoen. Ek leef nie meer vir myself nie. Ek leef nou net vir die Seun van God, vir die Here Jesus. En om watter rede?
omdat hy my lief gehad het. Nie oor ons gedreig word nie oor ons bang is nie omdat hy my lief gehad het, en homself my oorgegee het. Daarom wil ek myself elke dag net so aan hom oorgee, tot eer van die Here se wonderlike naam, en dit moet die begeerte wees. Vra weer vir u, hoeveel beteken dit vir u, dat Jesus aan die kruis gesterf het? Mag u met die Here deurgaan, as u nie vanoggend sekerheid het van redding nie, kom na hom toe. As jy nog nie die Here vertrou het om jy hart te kom reinig nie, sodat jy ywerig kan wees op goeie werke nie, miskien probeer jy goeie werke doen, maar jy kan nie, kom na hom toe. En miskien is jy iemand wat sê, ek leef nie algeheel vir die Here nie, wel, u sal die oorgawe moet maak, en mag u hierdie blye ondervinding hê, dat u so tot eer van die naam van die Here kan leef. Kom ons bid. Ons dierbare Here, dankie vir die liefde en die getrouheid en die goedheid, en kom seën ook, Here, u kruiswerk, u volle vrug van die kruiswerk in ons lewe. Amen.